Welkom terug. Ons is bezig om te praten over wat is Godse plan met mijn leven, met jouw leven. En daar is 10 aspecten wat ik wil aanraak. Ons het nou 1 aangeraak, so die ander moet ik in die bietjie tijd wat oor is aanraak en gaan vannacht deurgaan. Maar ik wil, jy moet vanavond, als je nou huis toe gaan, moet je hierdie 10 moet so diep in jou kop vir jou bel, moet lei en dan moet daar vast wees. So die eerste ding wat ons nou gesê het, is die feit dat God wil hê jy moet soos hy word. Jy sien, jy het jou oorspronklik geskep na sy beeld, en sy prentjie is dat nou deur Jesus wil hy jou herskep weer na sy beeld. So alles wat nie sy beeld is nie, wil hy kom uithaal. En ons gaan baie daaroor nog later meer gepraat, hoe hy dit doen. Die tweede facet van wat ons sê, wat God se plan is vir jou lewe, is om soos God te leef. So die eerste een is om soos hy te word, die tweede een is om soos hy te leef. En soos die eerste een, voel mens amper met die tweede een ook, wow, dit is te groot. Kan het waar wees? Weer die eerste een om te sê, ek wil soos God word, en nou, jy weet, in karakter, nou moet ek nog sê, ek wil nog soos hy leef. Jy weet, hoe is dit moontlik dat ons soos God kan leef? Sy heerskappy, om te heer soos hy, om te doen wat hy wil hê ek moet doen, is dit moontlik, en uiteindelik is dit die goeie nes wat ek jou wil leer, dat dis hoekom Jesus aan die kruis gesterf, dis hoekom jy die Heilige Gees moet ontvang om in jou te woon, want deur Jesus en deur die Heilige Gees kan al hierdie goed vir jou moontlik word. Kan jy begin word in jou karakter soos God, maar kan jy ook begin die dinge doen wat God sou gedoen het, en dat jou gedrag soos hy is. Nou, wanneer ons, dit is die beste versie in die Bybel om te praat oor Godse doel, is natuurlijk die heel eerste vers waar God die mens geskep het. En dis in Genesis 1 vers 26, waar daar staan, God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voels van die hemel, en die vee, oor al die dieren, en oor al die dieren op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, en die beeld van God het hy omgeskapen, man en vrou het hy omgeskapen, en God het hulle geseen, en God het hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp dit, en heers oor die visse van die see, en die voels van die hemel, al oor al die dieren. In hierdie gedeelte kom het duidelik uit, wat ons by nommer 1 gesê het, God het ons geskep na sy beeld. En na sy beeld het God ook ons geskep om gelijk soos hy te wees. Die woordjie sy gelykenis, die Engels, he's equal, or equality of God, om soos God te wees. En denk net jouself in, God het jou geskep om soos hy te lyk, die beeld. Een prentjie van hom is jy. Tweedens het hy jou geskep om gelykwaardig met hom te wees, gelykenis. So Godse idee met die mens is prentjie, soos hy lyk, funksie, om soos hy in waarde te wees. En dan sê hy ook, heers. Heers oor alles op die aarde, visse, voels, diere, goggas, alles, heers. En dis wat God oorspronklik vir die mens gesê het. Nou natuurlijk in Genesis 3 het die mens sonde gepleeg, en die mens het dier die sonde wat hy gedoen het, Adam en Eva, het hulle al hierdie goed verloor. Hulle het die beeld verloor, hulle het gelykenis verloor, en hulle het heerskappy verloor. So die gewone mens daar buitenkant, het nie een van die goed meen. Toe ek en jy na God toe gekom het, het ons nie, ons het nie beeld nie, ons het nie gelykenis nie, ons het ook nie heerskappy nie. Maar dis hoekom Vader Jesus aan die kruis laat sterf het, sodat ons deur ons aanneming van Jesus en ons geloof in hom, dat ek en jy nou weer soos hy sy beeld kan word, ons kan weer gelyk met hom word, en ons kan ook nou heers soos hy geheers het. En nou kan ek en jy heers oor alles. En een goeie plek om te begin oefen is oor jou hond. En kan jy al heers oor die hond, luister die hond of die kat al na jou. Jy het met die ouwens wil, sê met die keer, hulle wil demone uitdruif uit mense uit. Dan sê ek, man, gaan oefen eers op jou hond, as jy om uit die kombuis uit kan druive, dan kan ons daar nog een paar demone uitdruif. Jy het met die mense kan nie eens hulle kinders beheer nie. Wat nog al van om ander mense te bedien en demone uit te druif. Jy het nie, jy sien, selfs met kinders groot maak, moet jy leer hoe om gesag te handhaaf teenoor kinders. En ons kom een lang pad, nie, ek meen met ons eie kinders, en mense het altyd uitdagings, want daar is iewers een kind wat
wat harde kop is en eie ding wil doen en nie meer sukkel, en dan is dit een toets of jy gesag kan handhaaf. En in die proces, ek en Tisa, my vrou, het lang tyd ons eie skool gehad, Christen skool, en nou het jy klomp ander mense se kinders in die skool. En ek en Tisa moes die seentjies en die dogtertjies pak slag gee. Ons gewoon in een goeie pak slag, wanneer jy sekere straf, nie vir alle straf nie, maar sekere straf, so om iemand anders se kind nog een pak slag te gee, en te heers oor ander ouens se kinders, dit vat nogal iets. En om een skool te bedryf op een gezonde manier, zodat allemaal dit geniet, dit vir hulle lekker is en speciaal is. En dan vang je een paar van hierdie wille kinders wat om die hoek daar gaan rook, en dan is dit die vraag, kan jy behoorlik heers oor hulle? Nou God het ons geskep om te heers oor die natuur, dis hoe kom ons in die see vis kan vang, ons kan een gebouw bou langs die see, ons kan die grond onderwerp, ons kan een prachtige beeld bou, ons kan bome plant en snoei en het heers en vrugte hê, ons kan wijnlande hê, soos ek vandag hier tussen die wijnlande deurgery het, in die Kaap, jy kyk hoe mense leer om te heers oor die natuur. En God het ons geskep om te heers. En in die skepping van God, onthou God is een skepper. En God het alles geskep, hy het plante, bome en alles gemaakt. En ek en jy is nou in God, deur Jesus, is ons eintlik ook skeppers. Ons skep soos God ook uit niks. En bety van julle skep en julle werk in jou tuin en daar kom prachtige plante uit. En jy heers oor jou tuin, want jy haal al die vuilgoed uit, en jou hele tuin word prachtig, beteken jy leer om te heers in jou tuin. En nou kom maar wurmpies en goggaatjies, en dan neem jy gesag, en jy heers. En in dit wat jy in die fisies doen, wat God wil hê, moet jy in die geestelike ook doen. Jy kan heers in die gees, oor demone, bose geeste. Jy kan heers oor die goed wat rondom ons is. En daarom een van die wonderlikste aspekte, nummer 2, is dat God wil hê, jy moet soos hy heers. Dis hoekom hy sê, ons is priesters en konings. Of eindelijk andersom, ons is eerst een koning en dan een priester. En Petrus skryf dit, hy sê, julle is koninklike priesterdom, een heilige volk, koninklike priester, so jy is koning priester. Engels sê hulle royal priesthood. Royal beteken koninklik. Jy is een koning en dan een priester. In Jesus word jy een koning. Wat doen een koning? Hy heers. So die oomblik as ek in Christus kom, en dis Godse doel met jou, dan word jy een wat kan heers oor alles. Ek onthou die eerste keer in my leven, toe ek 20 jaar gelede, eerste keer vir iemand bedien, en een demoon kom uit. Ek het geweet die demoon is daar, want hulle het begin praat. Ek het nie geweet wat om te doen nie, en die ander ou het my gehelp, wat saam my gebid het, en toe sê hy vir my, Sarel, dis nou jou beurt, jy moet hulle uitjaag. Sê nou man, het hy luister nie vir my nie. Want jy weet, een gees in iemand is een onsigbare ding. Hier is een ding in hierdie mens, en hy praat en hy skree en hy vloek en skel, en nou moet ek hierdie ding in die naam van Jesus uitdryf. En jy weet, jy is onzeker, jy dink nie, dat dit gaan werk nie. Jy weet, hierdie goed wat onsigbaar is, wat ek in my leven nog nooit van gehoor het of gesien het nie, ek het theologie gestudeer, my professors het gesê, dit bestaan nie meer nie, en nou manifesteer hierdie ding in iemand, en nou moet ek hom aanspreek, en toe ek vir die geest sê, in die naam van Jesus, gaan uit, daar gaan hy uit, die ou so'n bykie geruk, en daar is hy uit, ek dacht, wow, ek is goed, maar eindelijk is ek nie goed nie, dit is soos een muis, wat op die olifant ry, die klein wit muisie sit op die olifant sy rug, en dan kom die leeuw so voorbij, dus kree die muis vir die leeuw, gee pad, ons gaan jou plat trap, en die muis kan denk, wow, ek is sterk, die leeuw luister vir my, maar is makkelijk om te praat, as jy op die olifant sy rug sit, is makkelijk om te praat, as jy Jesus Christus in jou het, want dan kan jy oor die vijand heers, en dan praat jy met hom, asof jy Jesus is, en hy luister na jou asof jy Jesus is, maar jy is nie hy nie, so jy beter heel tyd besef, ek is nie hy nie, sy gesag is net hier, hy leef in my, en van die jare af het ek duisende, en ek wil nou nie dit groot mond klink daar oor nie, maar ek het vir soveel mense al gebid, waar geeste uitgekom het, partykeer was dit moeilik, partykeer het ek vir ure gesukkel om my goed uit te kry, hulle worstel, hulle spartel,
hulle skel, hulle vloek, hulle wil nie uitkom nie, jy sukkel en jy sukkel en jy sukkel. Jy probeer al die tricks wat jy dink daar is, enige dingetjie wat die Bybel sê. Jy weet, jy bid dit, jy sê dit, jy belai hierdie ding, en dan betek jy wil jy goed nie luister nie. Dit is net so stoute kinders en honde. Jy sê, kom uit in Jesus naam en sê die Gees, ek sal nie, is my plek, was eerste hier. Sê ek nie, maar ek sê vir jou, jy moet uitkom. Sê ek sal nie. Dan denk jy, wow, wat nou? Wat moet ek nou doen? Jy weet, en so ek het baie deur dit gegaan. Baie keer. En alles leer jou, wat se gesag het jy? Want jy kan die naam van Jesus gebruik en niks gesag hê nie. En jy kan die naam van Jesus gebruik in die gesag wat God vir jou gee. Dis soos 'n verkeerspersoon wat die badge op het. Jy ken mos hierdie oukies wat ons aftrek van die ouens. Die Here wil hulle ook gebruik. Nou hulle het gesag, hulle het sulke badges. Dit beteken hulle tree op namens die staat. So hulle het gesag. So hy moet leer om sy gesag reg te gebruik. Nou dink jou in, hier's 'n verkeersman langs die pad en jy ry teen 160. En nou gaan hy sy gesag gebruik verkeerlik. Hy hardloop voor jou kar in en hy sê vir jou stop. Maar dit is 10 tree terwyl jy 160 ry. Wat gebeur? Splash. Hy's 'n plat spiekop. Hoekom? Hy het gesag, maar hy het dit verkeerd gebruik. En nou het nie effek nie. Dieselfde met die duiwel. Jy het gesag in Jesus, maar as jy dit verkeerd gebruik, gaan jy ook net splash wees. En nou moet ek leer hoe om te heers. En ek moet leer, dis soos om met 'n kind te werk. Daar's 'n regte manier om met die kind te werk en 'n verkeerde manier. En as jy verkeerde manier kry, gaan die kind nie onderwerp nie. Jy gaan die kinders vorm nie, jy gaan hulle nie leer nie. En meeste ouers weet nie hoe om dit te doen nie. Al area waar ek nog sukkel om heerskappy te hê, is oor plante. My plante is geneig om heeltyd te vrek. Mense bring vir my mooi bos blomme of 'n dingetjie plantjie, jy weet, hierdie klein rosies is so mooi. Ek gooi water en alles en praat met hulle en as ek weer daar kom is hulle dood. So dis al wat ek nog moet leer om te oor te heers is oor die blomme wat nie wil groei nie. Maar ek my honde is mooi op plek. My vrou is mooi op plek. My kinders het mooi uitgedraai. En die duiwel bly weg van my af, so ek moet nog net die blomme wen. En party van julle doen goed met blomme, so ek moet leer hoe om te heers oor my blomme, dat hulle lief raak vir my en groei as ek naby kom. So God se plan vir jou is om te heers, en in alles, elke facet. Partykeer moet ons eers hier begin heers, in jou kop, want hier sit klomp goggas in jou kop wat maak dat jy nie eens oor dit kan, jy het slegte gewoontes. Van die goed wat jy eet en die goed wat jy aansuig, by skuwe en goed wat jy na kyk en goed wat jy droom en dink. Jy kan nie eens heers oor gedagtes nie, jy kan nie eens heers oor jou behoeftes nie. Seksueel, craving vir kos, craving vir pille, jy kan nie daaroor heers nie, hoe wil jy nog heers oor die vyand? Jy sien God wil jy moet heers. En in Christus wil hy jou bring by 'n plek waar jy heers oor alles. Niks mag jou baas wees nie. En God wil hy ons met die Heer soos hy oor alles. En dis 'n belangrike posisie wat ons moet verstaan hoe ons dit moet doen. Nommer 3. Om die skeidsmuur van sonde volledig te verwyder. Dis God se plan vir jou. So hierdie een is 'n maklike een want jy dit onmiddellik sien dit verstaan. Jy sien God wil alle sonde wat tussen jou en hom is, wil hy wegvat. Hy wil nie hê jy moet skaam van wees nie, hy wil nie hê jy moet teruggetrokke wees nie, hy wil hê jy moet kom by 'n plek waar jy weet, ek het volle vrymoedigheid om na Vader toe te gaan, want al my sonde is weg. My sonde is verwyder so ver as die ooste is van die weste. Daar's geen sonde meer nie. Die Bybel sê as ek my sonde bely, God verwyder sonde so ver. So God wil nie hê daar moet 'n muur wees. God wil nie hê daar moet iets wees tussen jou en hom nie. Dat jy kom na hom, maar jy is half skaam, jy weet, jy het nie volle vrymoedigheid nie. En dit beteken, daar is goggas in jou lewe wat jou skuldig laat voel. En God wil hê jy moet by 'n plek wees waar daar geen skeidsmuur tussen jou en hom is nie. Romeine 3 vers 23 sê, almal het gesondig en ontbreek aan die heerlikheid van God. So niemand is sonder sonde nie.
In vers 23 van hoofdstuk 6 sê, die loon van die sonde is die dood, maar die genade van gave van God is die eeuwige lewe in Jesus. So, allemaal van ons moet sterf as gevolg van sonde. Dus die loon van sonde is dood. Maar, God kom geef ons geskenk. Die oomblik as jy Jesus Christus aanvaar, dan kanselleer hy die vloek van dood door jou leven, en nou kan jy lewe kry, jy kan vir ewig lewe. En dis die goeie nes. Alleen hulle wat glo in die Seun en om ontvang het, kan lewe. Ons gaan daarby uitkom. Jesaja 59 vers 2, maar julle ongeregtigheid het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verperk, sodat hy nie kan hoor nie. God wil alles verwyder. En daar is niks so lekker om te weet, dat ek het volle vrymoedigheid om met God te praat as my papa nie. Ek kom na hom toe, daar is geen veroordeling nie, want hy het al my sondes vergewe. En ek onthou as 'n jong bekeerling, toe ek 19 was, het ek eers tot bekeering gekom en Jesus begin dien, en in die kerk wat ek was, het elke sondag, dan doen die ouwe sondebelijdenis, hulle staan en sit, en staan en sit, en die ou daarvoor lees, jy weet, ons is sondaars, en dan sing ons een liedjie, oh, ons is allemaal sondaars, ons op pad hemel te hel toe, jy weet, Here, toch vergewe ons net vandag weer een slag, en dan spreek die predikant van vooraf, julle is nou vergewe, God geef julle lewe, dan sing ons een liedjie, dankie dat ons vergewe is. So elke sondag doen ons dieselfde ding, ek is sondaars op pad hel toe, oh, Here, vergewe my net asseblief, ons sing dit, en ons het berou, en God vergewe ons, dan begin ons weer. In plaas daarvan dat ek verstaan, eenmalig glo ek in Jesus, eenmalig verwyder hy al my sonde, hy vee dit weg, al maak ek weer foute, is ek steeds vergewe. Die muur tussen my en God word eenmalig verwyder. En eenmalig word ek 'n kind van God. Julle wat babietjies al gehad het, jou kind is jou kind, al maak jou kind foute, want jy het die kind in die wêreld gebring, jou kind is gebore in jou huis. Ek en jy word eenmalig kind van God, al maak ons foute, al is ons nie perfect nie. En eenmalig kom God en hy verwyder die skeidsmuur tussen my en jou, en nou het ons toegang tot die Vader, ons kan naby hom wees. Kom, ons gaan nommer 4 toe, om jou te herstel, deur die dood en opstanding van die kruis van Jesus. Nou hierdie herstel raak elke facet van jou lewe, jou gees, siel, lichaam, verhoudinge, jou geld, jou gezondheid. Het is so belangrijk dat jy moet besef, Jesus aan die kruis het vir alles gehang. Hy het alles op hom geneem. Jou verwerping het op hom geneem. Jou skandes het op hom geneem. Elke enkele ding wat vrot is, wat sleg is, wat vervloeking is, het Jesus aan die kruis op hom geneem. Jy hoef niks daarmee van te dra nie. Hy het jou kom doen. So, hy die dood kom breek, hy het die mag van onthou die mag van dood manifesteer in siekte. Siekte is a vrug van die gees van dood. Onthou, voordat dood nie daar was, en toe Adam en Eva in die tuin van Eden saam met God was, was daar geen ding soos dood nie. En omdat hy nie dood was nie, was hy ook nie siekte nie. Nie tranen en die hartseer, was niks nie. Maar die oomblik toe hulle sonde doen, toe verloor hulle lewe. Hulle gaan nie meer vir ewig lewe nie. En toe lewe weggevat was, toe manifesteer siekte ook. Want siekte is 'n uitvloeisel van die gees of die teenwoordigheid van dood. Alle siekte het een doel, en dit is om jou te bring by 'n plek van dood. So siekte vermenigvuldig en word meer en meer en meer totdat jy heeltemal dood is. So siekte is nie maar net sommer 'n dingetjie wat kom en gaan nie. Hy wil graag jou dood maak. Die siektes is minder as ander, en ons wend het met pilletjies hier, en een bykie daar, en een ding, ons oorkom het, jou lichaam veg siekte self, maar siekte wil een ding doen, en dit is om jou dood te maak. Nou in die tuin van Eden was daar geen siekte nie, en daar was ook geen dood nie. Jesus het alles kom oorwin aan die kruis. Kom ons lees die skrif, Johannes 3:16 ken jylle goed, want jy moet verstaan dat Jesus aan die kruis gesterf het om jou lewe te gee. Want so lief het God die wereld gehad, dat is die enige gebore seun gegee, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So, God gee sy seun, so dat jy kan lewe. En jy moet besef, daar is geen ander redding, daar niks anders te nie. Jy kan nie kerk toe gaan,
en deur kerk toe gaan nou gered word nie. Jy kan nie nagmaal gebruik en deur nagmaal gebruik gered word nie. Jy kan nie bid en nou omdat jy bid gered word nie. Die enigste manier hoe mense gered word is deur die kruis. Hier agter my is 'n kruis, omdat dit die simboliek is van alles in die hele heelal sentreer om die kruis. Die kruis is die simboliek van dit wat Christus vir ons kom doen het. Alles, alles. Selfs die datum wat ons het, 2000 en wat ook al, na Christus. Christus het die internationale tyd kom verander en een nieuwe datum het begin met die kruis. In die jaar nul veronderstel by die kruis. Dit is nie heeltemal korrek nie, maar amper die jaar nul. Want as ons nou terugwerk van waar ons nou is, dan kom het amper by nul uit toe Jesus. Jesus het eintlik, hulle het een bietjie verkeerd getel so, hulle het om 6 jaar uit verkeerd getel, maar dit maak nou nie saak nie. Maar julle verstaan, met die kruis het selfs die jaartelling nie begin. Die kruis, Jesus is die begin van alles. Dit is die middelpunt van die totale samenstelling van lewe. Die Ou Testament het gekom tot by die kruis, en van die kruis af begin ons Nuwe Testament. Dit is 'n nuwe verbond, dit is nuwe lewe, alles het gebeur by die kruis. Jesus het sy seun vir ons gegee, en hy het aan die kruis vir ons gesterf. En nou een verskriklike belangrike vers. Jy moet ons maar in jou hart ingraveer. Handelinge 4 vers 12. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel aan mense gegee, waardeur ons gered moet word nie. En dit is so belangrik. Nie Boeddha nie, nie Allah nie, Mohammed nie, nie Confucius nie, nie die Hindoese miljoen gode wat hulle het nie, nie Hare Krishna nie, geen ander god of pad is daar vir mense om gered te word. Hierdie vers sê vir jou, daar is een naam onder wie mense gered kan word. Een naam. Daar is nie aan 'n pad na God toe nie. En weet julle die interessante navorsing wat hulle in Amerika gedoen het? Nou hierdie is regte navorsing. Hulle het vir 'n klomp Christene gevra. Christene, ouens wat hulle nou self Christene noem. Hulle het vir hulle gevra, soos ek nou vir julle sou vanaand vra. Dink julle daar is 'n ander pad na God toe behalwe deur Jesus? En as ek vir jou dit sou gevra het nou voor vanaand. Dink jy daar is 'n ander pad na Jesus, na God toe behalwe deur Jesus Christus? Ander woorde, die moslem wat 3 keer op 'n dag buig en ooste toe bid vir Allah, dink jy nie, hy gaan ook eendag hemel toe nie, en weet, hy staan so toegewy, hy vloek nie, hy drink nie, hy doen niks verkeerd nie, dink jy nie, hy gaan ook hemel toe nie? Die boeddhis wat daar sit vir dae en mediteer, hy doen geen sonde nie, hy eet net vegetariese kos, hy doen al die goed reg, hy dwing sy kop om nie aan seks te dink nie, niks vuil te dink nie, hy sit daar, hy reinig homself, dink jy nie, die ouens kan ook daarom hemel toe gaan nie, hulle doen soveel moeite, is julle nog hier, en weet julle, met in Amerika het hulle het getoets, 75% van Christene, sê hulle dink daar is nog 'n ander plek, ander pad, dat ek het weer reg sê, 75% van Christene dink, dat Jesus is nie die enigste pad nie. Nou wat help die hele Bybel? Wat help het Jesus het soveel moeite gedoen om aarde toe te kom, aan die kruis te hang en te sterf en deur verwerping en pyn te gaan, en nou sê ons, miskien is hy nie die enigste manier nie, miskien kan ons 'n boeddhis word en ook hemel toe gaan. Niemand anders het gekom en sy lewe afgelê vir mense behalwe Jesus Christus nie. Geen ander God het sy seun gegee om wat God is, om volkome mens te word, om in ons plek te sterf. Niemand het dit gedoen nie, net een God, en dis die enigste God. Allah het nie sy seun gestuur nie, want hy het nie 'n seun nie. En die feit is, en is so belangrik dat julle dit verstaan, daar is net een weg, daar is net een manier, Jesus sê, niemand kan na die Vader toe kom behalwe deur my nie. Ek is die weg, die waarheid en die lewe, en ek moet deur Jesus, dit is die enigste manier om by Vader uit te kom. En jy moet dit in jou kop kry om te weet, daar is net een manier, daar is net een regte manier, daar is net een Jesus, daar is net een Vader, een God, een manier om daar uit te kom, geen ander nie.
En mense wat getrou kerk toe gaan, ek ken baie ouens wat getrou kerk toe gaan en hel toe gaan. En dis baie kras om dit te sê, maar dis die werklikheid. Baie mense wat in kerke sit, gaan hel toe. Want hulle ken nie Jesus nie. Ek het in Griekenland gesien hoe 'n vrou 1000 trappies opkruip op haar knieë en op elke trappie sê sy die Onse Vader gebed op. En sy kruip dit op tot bo sodat God net haar sal vergewe van haar sonde. En sy verstaan Jesus het klaar aan die kruis gesterf. Jy hoef nie jou knieë stikkend te kruip nie. Sy knieë was, sy hande, sy rug, alles was stikkend vir my en jou. Ek en jy hoef nie weer stikkend te raak nie. Al wat jy moet doen is om te glo in hom. En mense so dwaas. Hulle het 'n prentjie, dieselfde vrou het 'n prentjie van Jesus wat aan die kruis hang. En sy gaan hel toe met alles wat sy doen. Want sy verstaan nie dat hy het in my plek gesterf. Ek moet net glo nie. Ek kan nie in myself sterf nie. Ek kan nie ly en dink hy gaan my aanvaar nie. Kom ons voltooi daai sinnetjie. Dit kom uit 2 Korintiërs 5 vers 21. God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak. So dit kan jy daar inskryf, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak, sodat ons kan word, die woordjie geregtigheid in hom. Ek gaan nou verduidelik wat beteken die woordjie geregtigheid. So God het hom wat geen sonde geken het nie, Jesus, sonde gemaak, jylle ken, kry die prentjie, Jesus het sonde geword vir my en jou, hy het geen sonde gedoen nie, hy het nie sonde in homself gehad nie, maar hy het sonde op hom geneem, hy het vir my en jou ons sonde op hom gedra, sodat ek en jy kan word geregtigheid in hom. Wat is geregtigheid? Die woordjie geregtigheid, sy middelste woordjie sê reg, beteken God stel jou reg, dis wat geregtigheid beteken, jy word reggestel, jy kry 'n groot regmerkie, een van die sport naam brand goeders het maar so regmerkie. Kry jy ons hemde het so regmerkie en die hoedjie het 'n regmerkie. God kom in die gees en hy sit op jou 'n groot regmerkie. Hy sê jy is nou reggestel. Jy is geregtigheid in God deur Jesus Christus. Jy is nou reggestel, jy is vergewe, jy is vry. Jy is nou reg. Geen sonde nie. Jy word nie meer veroordeel nie. Jy gaan nie meer hel toe nie. Jy is nou reggestel omdat Jesus jou sonde op hom kom neem het. Ek wil haas. Nommer 5, om jou te vestig in 'n intieme verhouding met die Vader. Nou God begeer 'n intieme verhouding met, dat jy met die Vader gaan hê, Jakobus 2 vers 23, en Abraham het God geglo en dit in hom tot geregt, of dit het, is in hom tot geregtigheid gereken, en hy is 'n vriend van God genoem. Johannes 15 vers 14, julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Johannes 14 vers 6, Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom dan die Vader behalwe deur my nie. 2 Korintiërs 6 vers 18, ek sal vir julle vader wees en julle sal my seuns en my dogters wees, spreek die Here die Almagtige. 1 Johannes 1 vers 3, en ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. Nou kom ons vul gou-gou daai sinnetjie in van Johannes 14 vers 23, dit staan daar so, as iemand God lief het, sal hy my gebooie bewaar en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Gaan dit weer lees. As iemand God lief het, sal hy my gebooie bewaar en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Wow! As jy God lief het, sal jy sy gebooie bewaar, Jesus sê, en ons, Jesus en die Vader sê, sal na jou toe kom en in jou kom woon. Jesus en die Vader gaan in jou woon, hoe? Ons gaan môre aan dit vir jou bid, die vervulling met die Heilige Gees, die Gees van Vader en Jesus kom binne in jou woon, so Jesus en Vader wil binne in jou woon, so die drie eenheid van God wil in jou woon. Jesus begeer om in jou te woon, so hy verlang die intieme verhouding, God soek dat jy met hom, soos 'n kind teenoor 'n pa, 'n intieme verhouding gaan hê, om hom te aanbid. Jy weet, dis soos mense wat mekaar lief is, 'n man en vrou, ons hou mekaar vas, ons soen en ons druk. God wil hê jy moet 'n intieme verhouding met hom hê. In Psalm 2 is daar 'n skrifgie wat sê, kus die seun. Die hele, die prentjie wat sê, soen God.
Dis wat aanbidding is, is om eindelijk intiem met hom te staan en om te aanbid, is eindelijk om soene vir hom te gee in die gees. God soek intieme verhouding. Hy wil een vader-seun verhouding met jou hê, intiemste vriend met jou wees. Ons kyk nou na die 16, om die koninkryk van God in jou en deur jou te vestig. Nou dit klink baie eenvoudig, maar jy moet besef, Godse plan is om jou te gebruik, om sy koninkryk, wat in die hemel is, op die aarde te vestig. Godse koninkryk beteken sy heerskappy. Sy heerskappy kom af. Toe Jesus begin bedien het, het hy gesê, nou is die koninkryk van God hier. God wil sy koninkryk deur jou op die aarde uitbring. En ek het soveel mooie skrifte, my tyd is bietjie min, maar ek moet vinnig net aan van hulle raak, om vir jou te kry, dat die koninkryk van God wil deur jou sterk op hierdie aarde uitkom. Matteus 6 vers 10, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde. God wil sy koninkryk op die aarde vestig. So wat is die koninkryk? Dis die heerskappy van God wat in die hemel is, en God kom deur Jesus en deur ons, en nou vestig hy 'n hemelse koninkryk op die aarde. Baie kerke en mense wil hemel toe gaan en sê, Here, vat ons soontoe. God sê, nee, dit wat daar is, wil ek hierna toe bring. Ek wil die heerskappy hierna toe bring. Ek wil, soos in die hemel, sy wil dat geskied op die aarde. God soek sy heerskappy hier. En jy gaan nie soontoe voordat ons eers dit wat daar is, hier laat gebeur nie. En dis die boodskap van die koninkryk. Romeine 14 vers 17, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. So daar wil jy sien, is die koninkryk is nie uiterlike goed nie, dis onsigbare werking in ons lewe. Wanneer daar vrede, blydskap, gesondheid, heerlikheid in jou kom, dan breek die koninkryk van God in jou. Wanneer ek vir iemand genesing bedien en die siekte gaan uit en genesing kom in, dan breek die koninkryk van God in. As ek vir iemand bid en die demoon kom uit, daai gees kom uit, dan breek die koninkryk van God in hy lewe. Ons is geroep om die koninkryk van God in te forceer in 'n besigheid, in huise, in mense, elke plek waar ons kom. Ons is draers van God se koninkryk. God wil hê jy moet sy koninkryk bring. Dis soos die ou Portugese wat jare gelede hier om die Kaapse punt gekom het en die bootjies hier so, weet met ook die Hollanders, dan eerste ding wat hulle doen, hulle plant die vlag van hulle land. En die Portugese het nog 'n kruis gekom plant van die Rooms-Katolieke en dan sê hulle hierdie kontinent is nou ons. Dis wat die koninkryk van God is. Jesus kom en sê, hierdie kontinent word nou syne. En ek en jy is sy ambassadeurs om die koninkryk af te forceer op hierdie aarde. En dan is daai pragtige gedeelte van Daniël 2 vers 35, en ek gaan nou nie alles lees nie, want het gaan oor daai beeld wat Nebukadneser oor gedroom het, en in die beeld, toe sien hy 'n rots wat loskom, en daai klein rotsie, word al groter en groter en slaan hierdie beeld heeltemal om. En toe word hierdie rots so groot dat dek die hele aarde. En toe praat, sê Daniël, daar sal 'n koninkryk kom en hy het verwys na Jesus se koninkryk wat die hele aarde sal dek. En daarom jy weet, Jesus kom nie om ons weg te vat omdat ons 'n klein paar sukkelaars is nie. Jesus se koninkryk wil die aarde dek en ek en jy is deel van 'n groter wordende koninkryk voordat Jesus nog terugkom. Hebreërs 10 vers 12, maar hy het nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God, en wag nou verder totdat sy vyande gemaak is, 'n voetbank van sy voete. Jesus het die prys kon betaal, hy het gesterf, nou sit aan die regterhand van God, en nou wag hy. Wat verwag Jesus? Totdat sy vyande sy voetbank gemaak het. Wie gaan sy vyande sy voetbank maak? En dis die sleutel, jy moet dit nou snap. Wie gaan Jesus sy vyande sy voetbank maak? Die kerk, ek en jy. Dis hoekom ons moet militant wees, ons moet uitgaan, ons moet die bose onder die voete van Jesus bring. Jesus sit en wag vir die kerk om die werk te doen waarvoor hy ons hier op aarde gesit. Jesus gaan nie terugkom voordat die kerk sy werk gedoen het om die vyand die voetbank van sy voete te doen. En dis 'n groot openbaring wat jy moet kry. Want meeste ouens verstaan dit nie, preek dit nie, maar Jesus sit in die hemel, in die regterhand van Vader, en wag vir sy kerk om die vyand onder sy voete te bring. En dan is daar Openbaring 11 vers 15, wat sê, en die sewende engel het geblaas, en daar was 'n groot stem in die hemel, wat sê, die koninkryk van die hemel wêreld het die eiendom van ons Here Jesus geword, en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. So die koninkryke van hierdie aarde het nou die koninkryk van God geword. Dis wat die engele aankondig.
En dis wat gaan gebeur wanneer Jesus uiteindelik kom, gaan hy kom wanneer die kerk so militant, so sterk, so prominent is, dat Jesus kom terug na 'n bruid wat dynamies is, wat prominent is, wat sterk is, en hy kom haal sy kerk. Nommer 7, om die vijand ten volle en finaal deur sy kerk te verpletter. Nou dis theologiese gewaagde stelling, want party mense dink die vijand is klaar verpletter. Om die vijand ten volle en finaal te verpletter. Jesus het aan die kruis die volledige werk gedoen. Hy het gehang aan die kruis en hy het gesê, dit is finaal, dit is klaar. Maar wat het hy gesê toe hy sê, dit is afgehandel, dit is klaar. Hy het gesê, dit waarvoor hy gekom het, is afgehandel. Was die vijand finaal oorwin aan die kruis? Kom ons sê, hy is oorwin. Hy is oorwin. Sy krag is weggeneem, die sleutels van die lewe is van hom al weggeneem, die duivel is nou oorwin aan die kruis, maar is die duivel weg van die aarde af? Is hy klaar in die hel? Nee, nog nie. Want die Bybel sê vir ons, eers aan die einde, wanneer Jesus terugkom, gaan hy die duivel in die hel ingooi en sy bose. So die duivel is nog steeds op die aarde, hy is net nou oorwinde. Hy is 'n oorwinde vijand. Hy is nog steeds ons vijand, maar hy het nie meer die mag wat hy gehad het voor die kruis nie. Ek en jy kan nou oor hom heers. So wat ek in hierdie paragraafie sê is, Godse doel met jou is om die vijand saam met hom finaal te verpletter. Romeine 16:20 sê, en God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verprysel, die genade van ons Here Jesus sy met julle. So God wil Satan onder my en jou se voete verpletter. Dis hoekom hy sy kerk mobiliseer, ons sterk maak om het te doen. Hebreërs 10:12, maar hy het nadat hy een slagoffer vir die mense gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God en wag nou verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete. En dis waar ek en jy inkom. Openbaring 12 sê, te hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil of die redding van die krag van die koningskap en die eindom van ons Here Jesus gekom, van ons God gekom, die mag van sy Christus, want die aanklaer van die broers is neergewerp, hy het hulle aangeklaar voor ons God dag en nag. So die Satan is deur die kruis, dit het gebeur by die kruis, is die aanklaer neergewerp, hy kan ons nie meer aankla nie. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Nou, ek en jy oorwin die vijand elke dag nog precies wat hierdie openbaring sê, deur die bloed wat Jesus histories gedoen het, deur die woord van ons getuienis, dis wat ons in die toekoms doen en die aflê van ons lewe. En ek en jy is dis deel, dis ons oorlog wat ek en jy bestem is, die bloed het die prys betaal. Ons getuienis skep vir ons die oorwinning vir die toekoms en ek en jy is deel van God se wenspan om die vijand finaal te verpletter. Elke keer as ek 'n demoon uitdryf uit iemand uit en ek gaan nie nou in die detaile in nie, dan is daar een demoon of selfs 1000 minder wat daaraan gekoppel was op hierdie aarde, want hulle word gestuur na die hel toe. Nou, dis 'n gewaagde stelling omdat baie mense dit nie verstaan nie. En as jy dit wil verstaan, moet jy wag tot die seminar waar ek praat oor die bevryding van God en hoekom ek en jy die voorreg het om saam met God die aarde skoon te maak, mense skoon te maak en dat die vijand nou al na die put toe gaan, na die hel toe gaan en dat ons is medewerkers met God. Ons werk saam in die hemel om mense, omgewings en huise en werke en kerke skoon te maak van die bose se teenwoordigheid. Ons steen die demoon uit en hy gaan in die buurman in. Stuur nie 'n gees uit hierdie dorp vir die dorp langs aan nie. As ons dit reg doen, dan stuur ons hulle onder die voete van Jesus en dit is die plek wat ons noem die hel. Nou wil ek aangaan na nommer 8, om voorspoedig en gelukkig te wees. Dis God se droom vir jou. En vandag kan jy dit inskryf want ons almal wil dit ervaar om te weet God se plan vir jou is nie teëspoed nie, maar sy plan vir jou op hierdie aarde is dat jy voorspoedig en gelukkig gaan wees. Kom ons hoor daai mooi vers, Jeremia 29 vanaf vers 11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede, voorspoed en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister en julle sal my soek en vind en julle sal na my vra met julle hele hart. So watter drie dinge uit daai gedeelte sê God vir ons? Eerste ding is my gedagtes aangaande julle is voorspoed. Of jy kan die woordjie vrede gebruik, shalom,
vrede. Godse plan voor jou is voorspoed. Nummer 2 sê hy daar om julle hoopvolle toekomst te gee. Een toekomst wat vol hoop is. Een toekomst wat wonderlik is. God wil vir jou een hoopvolle toekomst gee. Nummer 3 sê, as jy bid en praat, sal ek luister en antwoord. So wat jy nummer 3 kan inskryf, God sê, ek geef jou een verhouding. Een pa wat luister, wat jy sê, en hy het een verhouding met jou. So 3 goed uit die versie leer ons, Godse plan is voorspoed, hoopvolle toekomst, en een intieme verhouding. En dis wat hy vir jou begeer, een hoopvolle toekomst, nie teespoed nie. Daar is baie teespoed wat ons pad kom, en daaroor gaan ons nog baie praat, hoekom dit gebeur. Maar Godse plan vir jou is nie die teespoed, die sy plan vir jou is voorspoed. Ek is bezig om 'n boekie te skryf, ek hoop hy kom nog in hierdie jaar of wat in die lig. Hoekom slegte dinge gebeur met goeie mense? En ek het 1 lesing wat ek hierdie jaar gaan doen daaroor, hoekom slegte dinge met goeie mense gebeur. Maar daar is so baie daaroor te sê, so ek het die hele boek wat ek daar aan werk, want daar is mense moet dit verstaan, hoekom gebeur slegte goed, want Godse plan vir jou is dat daar goeie goed met jou gebeur. Godse plan vir jou is voorspoed. Maar daar is voorwaardes om aan sy voorspoed te doen. En nie allemaal kry die voorspoed nie, want jy moet aan die voorwaardes voldoen. Nommer 9, om jou te vul met die volheid van God. En ek wens ek het 'n eer om net oor hierdie te praat, want dit is so prachtig, dit is so mooi. Maar kom ons lees net 'n paar verse en ek gaan dit saam opsom vir jou. Want in hom woon al die volheid van die Godheid lichamelik, en julle het die volheid van hom wat die hoof is van alle owerheid en mag. Nou jy moet nou heeltyd hoor, God wil jou vul met sy volheid, dit is sy doel vir jou. Efesiërs 3:19, en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, so dat julle vervul kan word tot alle volheid van God. Handelinge 6:3, kyk dan uit broers na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid wat ons oor hierdie noodsaaklike werke aanstel. Dit was in Handelinge toe hulle die diakens wou aanstel of helpers wou aanstel, sê hulle, soek manne wat vol is van die Heilige Gees. Nou die klem wat ek hier oplee, God se plan vir jou is, en ons gaan môre baie hier oor praat, want my laaste sessie môre aand gaan oor om vervul te word, en ek gaan hande op julle lê en vir julle bid en bedien om die volheid van die Gees te ontvang. God se plan vir jou is om die volheid te ervaar, en terwyl ek aan my besig was, en ek verlede jaar, toe sê, Here, wat beteken die volheid? Toe neem die Here my na die skrifte toe, wat het gaan oor die 7 geeste van God. God sê, wanneer my volheid in jou is, is wanneer jy die 7 geeste, wat 1 gees is, maar in volheid ervaar. 7 is die simboliek van volheid van Godse werking in jou leven. En die Bybel kom en geef vir ons een prentjie van die 7 geeste van God, wat eintlik sê is 1 gees wat 7-voudig in jou leven werk. En dit lyk so 7 geeste, maar as 1 wat 7-voudige of 7 verskillende facette en dimensies in jou leven wakker maak. En daar in Jesaja 11 sien jy die 7 daar uitkom, maar daar sal die takkie uitspreid uit die stam van Isaai, en die loot uit sy wortel sal vrugte dra, en op hom sal die gees van die Here rig, dis die eerste gees van die Here. Tweedens, die gees van wysheid en verstand, die derde een, die gees van raad en sterkte, nummer 4 en 5, die gees van kennis en die vrees van die Here is die 7de gees. Nou, elkeen van die 7 het 'n ander betekenis. Ek gaan nie vanaand poog om dit vir julle verduidelik nie, want dit is baie spesiaal, dit is baie kosbaar om net dit te bestudeer, die 7 geeste. En nou word dit bevestig ook in ander skrifte, en ek gaan dit nie eens vir julle lees nie, jy kan dit vir huiswerk gaan lees in Openbaring, en later selfs in Sagaria word het herhaal rondom die 7 geeste van God, dat hy jou wil vul met sy volheid. So as jy kom, en dit sien ons in die tabernakel, jylle wat nou al my hoor praat het oor die tabernakel, as jy in die tweede kamer van die tabernakel kom, is die goue kandelaar daar. En die goue kandelaar het 7 vlammetjies. En die goue kandelaar is die simboliek van die Heilige Gees, die olie en die vuur. Dis 1 kandelaar met 7 vlammetjies. 1 Heilige Gees wat 7-voudig in jou leven wil funksioneer. En God wil jou vul met sy volheid. So, al wat jy vanaand moet kry is 'n begeerte om te sê, Here, ek verstaan dit nog nie alles nie, maar ek wil alles hê. Ek wil die volheid hê. Kom woon met die volheid in my leven. Nommer 10, die laaste een, om deur jou, sy kerk, sy bruid, die liggaam van Christus, perfect voor te berei vir die tweede koms van Jesus Christus. So jou werk saam met my is, om ander mense, die kerk, voor te berei, so dat wanneer Jesus kom, ons een bruid is, wat rein, skoon, dinamies en reg is, vir Jesus' wederkoms. En
So dis die woord wat daar uitkom, Handelinge 3:19, kom dan tot inkeer en bekeer julle sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom en hy hom mag stuur wat vooraf aan julle verkondig is namens Jesus Christus. Hom wat die hemel moet ontvang of dit beteken Jesus moet in die hemel bly tot op die tye van wederoprichting van alle dinge of vir ander vertaling tot alles nuut en perfek gemaak is waarvan God van ouds af gespreek het deur die mond van sy heilige profete. So wat jy moet daai versie as ons dit in maklike Afrikaans sê, Jesus sit nou aan die regterhand van die Vader en Jesus moet daar bly totdat alles nuut gemaak is. Dan kom hy terug om ons te kom haal. Nou dis 'n bietjie ingewikkeld of anderste, maar Jesus kom eers wanneer alles nuut gemaak is. Hy kom nie sommer vanaand terwyl alles nie reg is nie. Sy kerk is nie reg nie. Daar's soveel goed moet kom. Jesus, hierdie skrif sê hy bly daar totdat God alles nuut gemaak het. So dis 'n bietjie anders as wat julle sonnaskool dalk vir julle geleer het. In Efesiërs 4 is die skrif wat gaan oor die feit dat God vyfvoudige bediening gegee het: apostels, profete, evangeliste, herders en leraars om ons as kerk tot volwassenheid of perfektheid te bring totdat Jesus gaan terugkom. En ek en jy, veral die wat as leiers geroep word in die kerk, se werk is om die kerk van Jesus tot volwassenheid te bring, tot perfektheid, sodat ons reg is wanneer Jesus weer terugkom. Jesus kom weer terug. Dalk nou nie vanaand nie, maar hy kom terug na 'n bruid wat rein, skoon en perfek gereed is. En God wil hê jy moet dit wees, daai bruid. En hy noem daai bruid sy kerk, die liggaam van Christus. Jesus kom verseker terug. Hy het al een keer gekom, nou wag ons vir sy tweede koms. En hy kom verseker terug, maar hy kom terug nie vir 'n kerk wat in flarde is soos hy nou is nie. Hy kom nie terug vir 'n kerk wat pateties, swak is nie. Hy kom terug na 'n kerk wat in glorie en heerlikheid is, wat in triomf en oorwinning is. En ek en jy moet deel wees daarvan. Nou hierdie was 10 goed wat gaan oor God se plan vir my en jou. Nou hierna, môreoggend begin ons om te praat die hele geboorteproses om nou in die koninkryk gebore te word. En dis baie lekker, baie interessant en jy gaan dit baie geniet. En dan môre middag praat ons oor jou posisie saam met Jesus in hemelse plek. Hoe heers jy? Hoe kom jy in Christus? Hoe leef jy in daai Kanaan wat oorloop van melk en honing? En sien julle in Jesus naam, lekker slaap, gaan rus goed, en ek seën jou ook, dat jy oop ore het, om te hoor wat die Here vir jou sê, selfs praat die Here met jou in hierdie breek, en die vanaand, dat jy kan hoor, en ek vra dat die engele jou oppas, en dat die Heilige Gees jou intens bedien, deur die nag, en jou eindelijk voorberei om môre te kom met 'n groot verwagting en openheid. Ontvang jy dit, gaan lekker slaap, seën julle,